baie welkom by In die Tonnel. Dis lekker om sport te gesels, 'n klomp groot internasionale sport wat reg oor die wêreld gaan gebeur die naweek. En dankie dat jy by ons aansluit. Ons kyk ook wat plaaslik gebeur saam met Andrew Poelman so 'n bietjie later in die program. Groot rugby, 6 nasie rugby wat die naweek voortgaan. Daar's nie Verenigde Rugby Kampioenskappe nie. Dis die Stormers, die Bulls en die Sharks wat rus die naweek. So die ondersteuners kan dalk ook 'n bietjie rustiger wees. En dan gaan ons hoor wat sê Mike Potgieter en ook Steve Borthwick, die afrigter van Engeland. Dan sokker gaan voort, die Engelse Premierliga, groot belangstelling wat altyd daar is. Bruce Naden, hy vertel vir ons wat hy dink kan gebeur. Ons hoor ook van Erik ten Hag, die afrigter van Manchester United. En dan is daar golf ook, die spelerskampioenskappe daar in Florida. Hulle noem dit nie amptelik die 5de grootte. En dit is Colin Morikawa, een van die voorlopers na die eerste ronde. Ons hoor ook sy mening na die eerste ronde. So mondvol sport, klomp sport wat reg oor die wêreld gebeur. Gaan later ook met Andrew Poelman gesels, soos ek gesê het. Maar kom ons begin met die rugby, 6 nasie rugby. Dit is die grootte is waarskynlik die een op Twickenham môremiddag, en dit is Engeland wat gasheer speel vir Frankryk. Dan ook 'n baie groot Ierland wat gaan na Skotland, en Ierland wat tans voor is 15 punte na 3 wedstryde, en dit is Skotland het 10 punte na 3 wedstryde. Ierland se hande waarskynlik hierdie ene, as hulle kan wen, 'n goeie kans om die 6 nasie te wen. Maar kom ons hoor wat sê Mike Potgieter, eerstens gevra wat hy dink aan die naweek in die 6 nasie gebeur. Arie, ja, inderdaad, dit is die naweek groot 6 nasie rugby, en dit is 1 teen 2, 3 teen 4, 5 teen 6. Dis hoe dit die naweek af gaan speel. Die nommer 1 span in die wêreld is ook die nommer 1 span in die 6 nasies. Nou, Ierland is op die stadium the force to be reckoned with in wêreld rugby. As jy kyk na die klapverteenwoordiging in terme van die Verenigde Rugby Kampioenskappe, is dit juis 'n Ierse span wat daar ook voorloop by name Leinster. So Ierse rugby wat werklik baie sterk is op die stadium, en hulle sal daai momentum wil invat tot en met die Wêreldbeker later vanjaar, dan nou in Frankryk. So Ierland dalk die groot gunstelinge. Ierland speel ook so 'n bietjie meer as net 'n oorwinning oor dan nou die span van Skotland. Scotland the Brave, hulle gaan alles in die stryd werp. Maar Ierland speel natuurlik vir daai groot Grand Slam. So sou hulle dan nou wen teen Skotland, sal hulle dan nou ook die Grand Slam verower. Ons weet dat hulle al 3 hulle vorige wedstryde nie net gewen het nie, maar met bonuspunte gewen het. So hulle is redelik stewig en bestendig in die eerste posisie en wys dat hulle goeie rugby hierdie jaar speel. Maar die wedstryd wat my aandag hierdie naweek gaan trek, is die groot 3 teen 4 by name Engeland teen Frankryk. Frankryk wat juis in die tweede ronde teen die einste wêreldnommer 1 Ierland in die tweede ronde van die 6 nasies, hulle heel eerste wedstryd in 15 toetse verloor het. Van daar af het hulle so 'n bietjie dinge reggetrek en hulle is back to winning ways. Hierdie naweek teen Engeland gaan egter 'n ander perd van 'n kleur wees, want Engeland wat jy kan sien besig is om te eksperimenteer. Hulle is besig om te kyk wat werk vir hulle. Hulle is besig om inform spelers te beloon met plekke in 'n nasionale span. En dit sien ons by die groot, almal se monde het oopgehang, toe Owen Farrell, die sekerlik een van die mees ervare loskakels naas Johnny Sexton natuurlik, uitgelaat is en weer plek gemaak is vir Marcus Smith. Nou, almal gons daaroor, want Marcus Smith is daai X-faktor speler, en ek dink as hy die dag afkom, dan is Engeland werklik op 'n ander rad. Die Engelse speel dan ook net anders. Hulle maak baie staat op 'n loskakel wat hulle generaal is op die veld, so te sê. Nou Borthwick wat werklik alles in die stryd werp. Ons weet ook uit hierdie naweek is gevolg van die feit dat Owen Farrell dan nou gedrop is of afgeskuif is uit die groep uit. En Smith in is, moes hy toe nou 'n kaptein ook kies, en hy het dan nou die stit gekies, en dit is Ellis Genge, wat dan nou die eerste keer die Engelse span sal aanvoer. Dit gaan interessant wees om te sien hoe hy hierdie druk ook gaan hanteer, want dit is werklik 'n groot wedstryd, soos ek sê, juis teen Frankryk, wat alles in die stryd sal werp om hierdie 6 nasies weer terug te keer en 'n redelike sukses te bou, te beskou, maar ook om momentum in te vat, juis as die gasheerland van die Wêreldbeker 2023, wat dan nou later die jaar plaasvind. So, Frankryk het nie verskriklik baie veranderinge aangebring in hulle span nie. Ek weet, daar's een verandering wat hulle senter weer terug is, Dante, hy's weer terug, 'n sterk atleet, baie sterk hardloper, kry baie krag uit baie kort afstand uit. So dit gaan interessant wees om te sien hoe Engeland hom dan nou aanpak ook en aanvat. Maar ek moet vir jou sê, daar is nie verskriklik baie veranderinge in die span van Frankryk nie. So daai wedstryd gaan verseker die wedstryd wees wat ek dophou. En dan natuurlik die wedstryd wat die 6 nasies die naweek afskop, is die wedstryd tussen Italië en Wallis. Nou Wallis wat meer probleme van die veld af het, maar hulle bring daai probleme op die veld ook. Werklik nie 'n goeie seisoen vir hulle op die stadium in die 6 nasies nie.
Maar ek moet vir jou sê, dit lyk asof hulle besig is om veranderinge te maak, groot veranderinge te maak by name Elwyn Jones, wat dan ook uit hulle wedstrydgroep gelaat is. So dit gaan interessant wees om te sien of beide Italië en Wallis wat hulle na die stryd toe gaan bring om daai nulletjie weg te vat en net hulle eerste oorwinning in hierdie jaar se 6 nasies te kry. So dis min of meer om en by wat ek vir jou kan sê rondom die 6 nasies, die wedstryd, soos ek sê, wat ek gaan dophou is verseker daai een tussen Engeland en Frankryk, en dan dit gaan 'n stryd wees in Murrayfield tussen die Ire en die Skotte, maar ek dink Ierland gaan net te veel wees vir 'n baie brawe Skotse span. Ja, dankie Mike. En 'n groot wedstryd daar op Twickenham. Dit is Engeland wat tuis speel teen Frankryk. Afrigter is Steve Borthwick van Engeland se rugbyspan. En hom is gevra sommer net die keuse van Marcus Smith op loskakel en die groot besluit om vir Owen Farrell afstand te doen van sy kapteinskap. Maar hy is by reservebank en dan Ellis Gaines, die voorryman, gaan as kaptein opdraf môre. Hierso is Steve Borthwick. Well, I think that it's a fantastic position to be in, that I have such great fly halves to select from. We had George Ford in the squad this week as well. To have 3 world-class fly halves is brilliant. And for this game, I think the right decision to start Marcus and him on the field at the start of the game, and then Owen on the field at the end of the game. And that's the way I feel is the right blend against this opponent. Given you made Owen Farrell your captain when you first came in, how big a decision, how difficult a decision was this for you? I take every selection decision incredibly seriously. The players deserve that, our supporters deserve that, and I want to make the best decisions in terms of that selection process. For us, I think we've got, let's say, many good players, and I've said this right from the start, that we want players always fighting to be in this 23. And my job is to select who the right person to start and who the right person to come off the bench is. Het die mening daarvan Steve Borthwick, afrigter van Engeland se rugbyspan, ook is aan hom gevra wat hy dink van Frankryk se rugbyspan in die opbou na môre se wedstryd. Weer eens Steve Borthwick. Well, I think they're an incredible side. As I said, they've been building year on year. They've built their game off the back of a strong kicking game. Nobody in the world kicks longer than they do. Then they've got a huge forward pack who will, in contact, are incredibly powerful. And then off the back of that, they've got a brilliant 9, some fantastic outside backs. So I think you can see the development of their game over subsequent seasons, which is very smart in terms of an intelligent development from their perspective. It's a great challenge for us. We can't wait for it. Dan afrigter van Engeland, Steve Borthwick. Groot wedstryd môre, dit is 7 uur môre middag of 7:15, dit is Suid-Afrikaanse tyd, die afskop Engeland tuis teen Frankryk. Ander wedstryd ook die vroeë wedstryd, Italië speel tuis teen Wallis, dit is 4:15 daai afskoptyd, en dan Sondag nog 'n wedstryd, Skotland tuis teen Ierland, en die afskoptyd is 5:00. Belangrike wedstryd daar, hulle twee speel in dieselfde groep in die Wêreldbeker in Frankryk, Suid-Afrika ook in daai groep, belangrik om te sien waar die manne se vorm is. Kom ons gaan aan die tennisbaan vinnig. Dit is die Indian Wells uit die ATP en die WTA kampioenskap mans en vroue wat daar speel. Dis 'n 1000 toernooi noem hulle dit. Dis al die topspelers in die wêreld behalwe Novak Djokovic. Hy kon nie speel nie as gevolg van die COVID regulasies van VSA. Hy is nie ingeënt nie, so hy kan nie in Amerika speel nie. Nou een keer in die vroue is Iga Swiatek. Sy is een keer Aryna Sabalenka van Belarus. Eerste keer in die vroue tweede keer in die vroue afdeling. Dan die mans afdeling is dit sonder Novak Djokovic, is dit Carlos Alcaraz wat van Spanje, die wêreldsnommer 2. Hy is eerste keer en hy speel sy eerste ronde teen Tonaki Kokonakis van Australië. Dit is alles wedstryde wat môre plaasvind. So kos wat 'n advertensiebreek en as ons terugkom, dan gesels ons sokker.
Baie welkom terug by In die Tonnel. Dis 'n lekker Vrydag aand. Hoop is 'n rustige Vrydag aand. Lekker klomp sport by die naweek gebeur. Ons het nou gekyk na rugby, die 6 nasie. Kom ons gaan na die sokkerveld. Was 'n groot wedstryd gewees. Almal praat nog van die Liverpool Manchester United en die groot wen vir Liverpool, maar die lewe gaan nou aan. Daar's intussen net Manchester United ook al in die Europa Liga weer gespeel in die week. Hulle het vir Real Betis geklop met 4-1. So hulle is weer terug op die perd, as mens so kan maar praat. Maar hulle is ook in aksie die naweek. Dan ook Liverpool natuurlik wat nou goeie vorm wys. Voorlopers nog steeds Arsenal. Arsenal het op hierdie stadium 63 punte na 26 wedstryde, gevolg deur Manchester City. Hulle het 58 punte, 5 agter hulle, ook 26 wedstryde gespeel. Dit is Bruce Naden, ons kundige op die sokkerfront. Hy was so voltyds by Leicester City betrokke. Hy weet waaroor Engelse sokker gaan. So maar in die begin vir hom gevra, Arsenal die laaste wedstryd teen Bournemouth met 3-2 gewen, so in beseringstyd. Dit was 'n naby wedstryd. So met sy gedagtes die vorm van Arsenal tans. They're doing what champions do. Champions win 1-0 the week before, and then they come from 2 goals down and win late in a game. That's what champions do. It's easy to look at it and go, it was top against bottom. But you find different ways of winning, and you find resilience. I still think Man City are gonna nick them at the line, but this Arsenal side are consistently finding ways of winning football matches in different ways, and there seems to be a sense of community in that dressing room that we probably haven't actually seen in a title-winning season since Leicester won it in 2016. Just that togetherness, and it was that togetherness that got them over the line the other day. Het die mening daarvan Bruce Naden, dit is Arsenal wat speel teen Fulham. Dit is 'n moeilike wegwedstryd vir hulle. Fulham 7de tans op die puntelys, en nou kom ons hoor wat sê Bruce Naden van daai wedstryd. I think looking at that fixture, always going to be a tricky one. Fulham have punched above their weight this season, had a really good season. But just the way the Arsenal are playing, I still think they'll come out on top. But it will be a tough one for them. Man City at Palace. Again, Palace on their day can be really difficult, especially with that partisan crowd, old-fashioned stadium at Selhurst Park. But Crystal Palace just don't seem to have that little extra. Again, Man City, I expect them to come out on top. Not expecting too many surprises at the top this weekend. Manchester United at home against Southampton. But the really interesting one is to see the turnaround at Liverpool. Any Manchester United fans listening to this won't want to hear about last weekend, so will probably want me to move on. But, I think Liverpool are very strong contenders now for that 4th Champions League spot. They found form at just the right time, and Bournemouth away is a great fixture to follow up a 7-0 drubbing of your most fierce rivals. So yeah, an interesting weekend at the top, but I'll be surprised if there are any shocks. Ja, dankie Bruce, en dis 'n groot sokker, die baie belangrik dan die top 4 natuurlik waarvan jy ook gepraat het, die Kampioenskapliga Liverpool wat probeer in die top 4 te kom. Hulle speel teen die span wat nou tans 20ste is, Bournemouth. Dis hulle wedstryd môre. Regulasie is altyd 'n groot realiteit, ongelukkig vir 3 spanne wat moet afgaan, 'n groot stryd daar, klomp spanne wat nou daar in die spervuur is, weer eens Bruce Naden. I mean, I think there are 9 teams in a relegation fight. I think it's one of the most interesting relegation battles I can remember. With 12, 13 games to go, there's only 6 points between 20th and 12th. So I don't see the likes of Crystal Palace and Wolves going down in 12th and 13th. Wolves have found some form, but they're still in a relegation fight. 6 points is nothing with this number of games left. So yeah, there are going to be a lot of very worried sides down there. You only need a poor run of 2 or 3 games, and suddenly you find yourself in the bottom 3. So I really wouldn't want to predict that. Crystal Palace, Wolves, Nottingham Forest, Leicester, West Ham, Leeds, Everton, Southampton, Bournemouth should all be extremely worried.
Ja, dankie Bruce. Ja, so 'n groot oorlewingsstryd daar die onderste 3 spanne. Dit is Leicester City wat speel teen Chelsea. Dit is 5:00 môre middag. Dit is 'n moeilike wedstryd vir hulle. Hulle veg ook daar om oorlewing aan die onderste kant en dan sit ook Manchester United wat speel teen Southampton. Nadat hulle nou weer terug is op die perd, soos hulle nou sê, nadat hulle gewen het in die Europese liga, is dit Manchester United wat speel teen Southampton wat 19de op die puntlys is. Kom ons hoor wat sê Erik ten Hag, die afrigter van Manchester United se span, en sy gedagtes nadat hulle 4-1 gewen het teen Real Betis en so die opbou na 'n tuiswedstryd teen Southampton. Yeah, I was curious about that, and I was pleased by the response from the crowd on the team. And I think they were from minute one, were behind the team, and I think the team gave energy by the performance, and then they gave it back. So once again, there's a great bond between team and fans, and we are pleased with it. Dit dan Erik ten Hag en dit is Manchester United teen Southampton, hulle wedstryd in die Engelse Premierliga môre. Kom ons gaan na die golfbaan. Dit is die spelerskampioenskap wat gespeel word daar in Florida, 'n baie mooi baan, die TPC Sawgrass wat hulle die baan noem, 'n bekende 17de puitjie wat al die golfspelers sal erken. En dan na die eerste ronde is dit Chad Ramey. Hy's 'n bietjie verrassend voor 800 baansyfer 64 gespeel, baie laat telling. Net een nou agter hom is Collin Morikawa van Amerika. Hy het 65 700 baansyfer gespeel. Kom ons hoor wat sê Collin Morikawa na sy ronde, en veral hy het kritiek gekry van vorige toernooie wat hy nie die afsnypunt gemaak het en sleg gedoen het, so hierso is Collin Morikawa. Yeah, people are really digging the results. I mean, I've played it 2 years, and last year was a weird one. My first year was, it is what it is. I do feel comfortable, and I think out here you have to. It's a course you really can't get away with anything. I mean, you have to hit it well off the tee. Obviously, you have to hit some good approach shots, but if you're hitting it well off the tee, you're going to give yourself some birdie opportunities, right? And I think today that's what I was able to do. Even though I missed a few fairways, for the most part, the birdie holes, I was in the middle of the fairway, and I was able to get myself close enough to have a good putt at it and a good look. And I think that's where it starts. Even though they say it's an approach shot golf course, you have to be in the fairway out here. So how difficult is it out of the rough? How is the rough playing if you do miss? Is it hard to get it on the green or hard to get it close to the hole? Or yeah, I mean, it's just the way greens are angled out here, and obviously where they put pins. You can't attack them. You're just going to have no spin. So when the ball's sitting down that much, I mean, you're just trying to put it on the front edge and trying to make 4. So that's why it's just really important. I mean, I got lucky today. The ones I did miss, I was in the bunker or the pine straw or, first cut. So I got away with a few, which is really nice, and you kind of take that to your advantage. En Collin Morikawa, dit is die spelerskampioenskap wat voortgaan daar in Florida. Lekker vooruitsig, die laaste ronde, 4de ronde sal Sondag wees. Suid-Afrikaners vaar goed. Christian Besuitnout het 400 baansyfer gespeel in die eerste ronde en ook Gary Gigo ook 200 baansyfer. Kom ons wat advertensiebreek, as ons terugkom, kyk ons wat gebeur in Namibië. Welkom terug by In die Tonnel. Dis 'n lekker Vrydag aand. Hoop dis 'n lekker sportnaweek wat voor lê waar jy ook al is. Maar ons kyk wat in Namibië gaan gebeur. Ons het gekyk wat internasionaal gebeur, 'n besige internasionale sportweek of naweek, en dit is ook 'n Namibiese sport waar daar klomp sport is wat plaasvind. Kom ons begin maar by cricket. Dis weer eens Andrew Poelman wat vir ons vertel wat op die cricketveld gebeur. Andrew Poelman, senior verslaggewer by die Republikein Namibië Media Holdings. Kom ons hoor wat gebeur op die cricketveld. Op die cricketveld, die plaaslike klubseisoen wat besig is om afgesluit te word. Dit is dan die Cricket Namibië se T20 Premierliga wat reeds aan die gang is, 3 wedstryde wat sover reeds gespeel is. Wanderers wat laas naweek die 50 beurt finaal gewen het teen VIS All Boys, reeds dan ook die voortou geneem het in die T20 liga, onder andere ook
reeds teen VIS Old Boys gewen het. So die liga 3 wedstryde wat dan Saterdag gespeel word, almal by Wanderers. So 8uur is dit CCD Tigers wat teen VIS Old Boys speel. Daarna om 11uur is dit VIS Old Boys teen Trustco United en dan om 3uur is dit Wanderers teen CCD Tigers. Dan die finaal wat dan gespeel word Sondag 2uur by Wanderers. So dis eintlik 'n liga wat dan redelik vinnig afgehandel word. Net een ronde ook die span van Welbicha, die kusspan wat afwesig is en wat dan nie in die liga speel nie. Hulle het nie baie goed gevaar in die 50 beurt cricket nie. En ja, hulle het onder andere 'n paar kwessies met speelvelde daar by die kus wat nie beskikbaar is nie en so aan. So dis dan een van die redes hoekom hulle nie op die oomblik betrokke is nie. Aan die kant van VIS Old Boys het ons dan ook verneem dat JP Kotse in die week besluit het om sy uittrede uit alle cricket uit aan te kondig. So hy sal dan waarskynlik Saterdag of miskien hopelik as hy span die finale al Sondag dan afskeid neem van VIS Old Boys. 'n Span vir wie hy ook baie beteken het nadat hy ook 'n baie suksesvolle loopbaan vir Namibië gehad het. Ja, dankie Andrew, klomp groot cricket wat ook in Namibië plaasvind. Dit is lekker om te sien Namibiese cricket wat sterk staan en 'n goeie vordering maak. En kom ons kyk ook wat gebeur by atletiek. Dit is skole atletiek. Groot atletiek in Keetmanshoop, dis NAPSO, die Namibiese privaatskole organisasie se skole atletiek by Keetmanshoop die naweek vandag al begin en dit gaan voort môre. Dit begin 8uur môreoggend tot 5uur. Belangriker nog, as jy nie in Keetmanshoop kan wees nie, skakel in op NTV. Jy kan die atletiek daar volg en ek glo daar gaan 'n lekker atletiek byeenkoms wees. Daar gaan verseker genoeg curry societies wees en hopelik is daar genoeg sonskerm vir almal om Polonaise te smeer. So lekker atletiek in Keetmanshoop, dit is NAPSO atletiek. Kom ons gaan na die sokkerveld toe, dit is die Depmarine Premierliga wat ook voortgaan. Hier is weer eens Andrew Poelman. Unam Bokkies wat op Gobabe speel Saterdag teen die Omaheke Queens. Omaheke Queens wat laas naweek 'n groot dragslag gekry het met 13-0 teen Tura Magic. Tura Magic op hulle beurt speel teen Kommas Nampel. Tura Magic is op die oomblik 7de op die liga. Hulle het sover 'n paar minder wedstryde gespeel. Hulle speel dan teen Kommas Nampel wat op die oomblik 4de is. Die wedstryd is 9uur in die Kommasdal Stadion. Die ander wedstryd wat net daarna volg in die Kommasdal Stadion is dan Girls and Goals, die toonaangewende span op die oomblik en hulle speel teen Rightway 11:30. Daarna kom ons kyk gou na die Namibië Premierliga van die mans. Saterdag 'n lekker groot wedstryd daar op Walvis Bay. Blue Waters wat intussen opgeskuif het na die 2de posisie op die puntelys. Hulle speel teen Unam wat 3de is. So vir altyd daai spanne redelike belangrike wedstryd. Dan ook die wedstryd net daarna Saterdag sal wees tussen 11 Arrows en Tura Magic. In Windhoek is dit dan in die onafhanklikheidsstadion waar daar weer na 'n lang tyd sokker gespeel word. African Stars wat daar teen Civics te staan kom. In die eerste ronde het African Stars daai wedstryd met 1-0 gewen. African Stars natuurlik die enigste onoorwonde span en weghol voorloper in die Namibië Premierliga wat geborg word deur Depmarine. Okahanya United, hulle is op die oomblik in die 5de posisie. Hulle het laas naweek al 2 hulle wedstryde verloor. Hulle was voor die vorige naweek was hulle in die 2de plek en hulle speel dan teen Black Africa ook in Windhoek. Dan op Otjiwarongo Mighty Gunners wat in die 4de posisie is. Hulle kragmeting is teen 'n Young African span van Gobabes. So lekker naweek, vol naweek, nog ook 'n klompie wedstryde wat Sondag gespeel word. As ons daar vinnig kyk na Sondag se program, so dit behoort nogal lekker te wees om te kyk. Kies gerus die wedstryd wat jy wil gaan kyk as jy 'n sokkerondersteuner is.
Dankie Andrew, dit is die sokker wat lekker georganiseerd is nou. Hulle speel reg oor Namibië, die Depmarine Premier Liga wat voortgaan in Namibië. Daar is ook bergfietsry vir die skoolkinders wat voortgaan, is FNB se skole bergfiets liga. Dis by Van Windhoek, is môreoggend 8uur wat dit begin. En dan die groot marathon is by Swakopmund die naweek. Die fikse mense wat hulle drafskoene aantrek, daar's vir die wat nou begin fiks raak, ook 'n pret loop en korter afstande, maar dis die Rosmond nasionale marathon moontlik gemaak deur die Swakop Striders, en dit is môreoggend vroeg 7uur is die wegspringtyd, en dit is omtrent 1000 deelnemers wat deelneem, 'n groot veld. En die vorige 2 jare het dit virtueel plaasgevind as gevolg van COVID, so lekker dat almal weer die drafskoene kan aantrek en 'n marathon kan hardloop. Daar's ook 'n 10 km en 21 km, daar wegspring is 7:30, die marathon spring 7 uur weg, en dan is daar ook 'n pret loop of 'n pret stap, 'n pret draf ook as jy bietjie fikser voel van so 5 km, en kan nog inskryf môreoggend so tussen 6uur en 8:45 môreoggend vir die wat fiks genoeg voel om vinnig te gaan inskryf. Daai pret draf of pret stap is 9uur môreoggend. So die wegspring en die einde is daar by die tennisbane se parkering, dis daar in Strandstraat vir die wat daar wil gaan kyk of die pret loop of die pret draf ook wil meemaak. Ja, dit is 'n volmond van 'n klomp sport reg oor die wêreld en ook in Namibië. Hoop is 'n lekker sport naweek vir almal. Tot ons volgende Vrydag weer gesels. Lekker naweek en groete.